Dit is die 3de Mei, so om en by 9:00 die oggend. En wat julle nou hier agter my sien gebeur, is die N12 Ultramarathon. Hierdie gedeelte van hierdie mense wat nou hier by my verbykom, ek staan op die hoek hier waar AutoZone en Vodacom Glasfit daai area is. Hierdie drywers wat hier verbykom, is die korter roete. Dis die 10 km een. Daar's 'n lang een wat kom van Potch af. En dan gaan hulle hier by Klerksdorp se Recreational Center opeindig. 'n Baie goeie ding vir Klerksdorp. Dit gebeur elke jaar. Dit is lekker om hierdie mense te sien. So as jy hulle raak sien vandag, hulle die kort roete, die 10 km ene, gaan letterlik deur die hele Adamay View en hy draai daar naby die Matlosana Gardens, net voor Buffeldoorn, draai weer terug en so 'n klein stukkie daar en dan kom hy deur die hele Adamay View, kom hulle terug en dan op hierdie roete dan is hier 'n kort stukkie wat hulle by die N12 aansluit. Daar by Senwes gaan hulle af en na die recreational center toe. En wel, op die 10 km roete is hier nou nog net 'n paar mense wat hier oorbly. Hulle is amper klaar. Maar hier is nou 'n interessante verskynsel. Is die mense in die uniforms hier agter my, die verkeersbeamptes. Skielik het Klerksdorp baie verkeersbeamptes. Nie net 'n paar nie. Nie net, en mens wonder, waar het hulle hierdie mense almal gekry? Onder watter bome het hulle hulle gaan uitsoek dat hulle almal hier die paaie kan toemaak? 'n Mens moet spot, want gewoonlik op enige ander dag van die week sien mense hulle nie. Hulle is weg. Hulle verdwyn. Maar gelukkig is daar, lyk my, genoeg van hulle om op 'n dag soos hierdie, wanneer daar 'n belangrike ding soos 'n maraton, 'n 10 km en 'n 50 km maraton wat die mense hier hardloop, dan is hier skielik in Klerksdorp meer as genoeg verkeersbeamptes om al die werk te doen. Nie net by hierdie verkeerslig nie, daar is nog 'n verkeerslig daaronder ook en ek kan vir jou waarborg, as mens nou verder op gaan, is daar nog verkeersligte wat beman word. Jy sal sien as jy nou hier op die N12 is, hierdie linkerkantste baan is heeltemal nou toe en daar kom nou verkeersmense daar agter af. Dis eintlik komieklik om te sien hoeveel verkeersmense daar is. So ja, aan die drawers, alle sterkte. Dis 'n baie cool oggend. Ek het nou nie 'n baadjie aan nie. Ek het gedink kom ek trek hom uit vir hierdie video, maar dit was natuurlik 'n groot fout. As jy draf, is dit natuurlik heelwat warmer. Jy kry baie vinnig warm. Maar dit is 'n lekker koel oggend. Dis dalk 'n lekker koel oggend vir die mense om te draf. Hulle draf hulself lekker warm. En dis 'n goeie ding vir Klerksdorp en ja, dalk ons buurt 'n bietjie, Adamay View ook 'n bietjie promote. Mense hulle sien. En ek bly net gefassineerd. Ek wil net so 'n klein stukkie van die video hier bysit. Ons het nou aan die linkerkant van die N12, het ek nou gesê, het kan mense nou sien die drawers wat hier afkom. Hier is die voorlopers wat al klaar van Potch af hier opdaag. En ek is verstom. Dis 9:00 hierdie oggend. Hulle het blykbaar 6:00 vanoggend weggespring. Hoe is hierdie manne hier? Well done. Well done. Well done. Dis amazing om te sien dat daai man al hier is. En dis nie eers die voorloper nie. Hy is, ek weet nie in hoeveelste posisie nie, maar dis van die eerste ouens. En dis amazing om te dink dat hulle in so kort rukkie nou al hier deurkom. So ja, mens gaan nou van die vinnige manne gaan ons hier in die linkerkantste baan sien. En hier agter kan ons nog steeds sien die manne wat hulle werk doen. Wil iemand nie vir ons kom tel hoeveel verkeersbeamptes het Klerksdorp nie?